As 'n mens oor die duiwel praat, kan mense so vinnig duiwel bewus wees. En ek dink ons almal is bewus daar is 'n duiwel, maar die Here leer ons iets baie belangrik. En hoor wat sê Hebreërs 12 hier vanaf vers 1 af. Hy sê kom ons hardloop met volharding op die baan wat voor ons uitgestrek is. En dis beweeg vorentoe. Moenie gaan sit nie. As jy gaan sit, gaan die duiwel jou in die hande kry. Hy loop rond en hy soek wie hy kan aan die hande kry. So beweeg vorentoe. Hy sê ons oë vasgenaal op Jesus. So ek kyk vir Jesus. Ek kyk nie vir die duiwel nie. Ek is nie duiwelbewus nie. Ek kyk vir Jesus, die voorganger en volëinding van ons geloofswedloop. Hy het ter wille van die blydskap wat daar voor hom gewag het, die kruis verduur. Ja, hy het homself deur die skande van die kruisdood nie laat afskrik nie. Hy sê en nou sit hy op die ereplek langs God op die troon. Dink aan hom. Dis dink aan Jesus wat soveel vyhandigheid van die sondaar mense deurgestaan het. Dan sal julle nie uitsak en tou opgooi nie. Wow. So dink aan Jesus. En weet jy, en vandag praat ek nou en ek is eerlik vir myself dat ek kan partykeer so vas sien wat verkeerd gaan hier rondom ons. Ek kan sien die slegheid en die badheid. En dit raak my en maak my seer, maak my kwaad, raak ongelukkig. En dan sê wat help dit alles? Wat help dit ons doen dit? Maar daar's twee goed wat belangrik is. Jou oë vasgenaal op Jesus. Kyk vir Jesus. Jesus het dit ook deurgaan. Hy is die voorganger volëinding van ons geloofswedloop. So ek is besig om vorentoe te beweeg in geloof en hy help my. Hy is met my. En dan sê hy, dink aan hom. Dan sal julle nie uitsak en tou gooi nie. Is dit nie mooi nie? Waaraan dink jy? Waar is jou gedagtes? Jy weet, en ek kan weet waaroor jy dink, want ek kan sien, ek kan hoor. Onthou, waarvan die hart van vol is, loop die mond van oor. Dit wat jy dink. Onthou, jou gedagtes word dade. Jou gedagtes praat jy. So ek kan daaroor dink, ek kan daaroor praat. Ek sien dit. So as jy wonder, waaroor praat jy? Praat jy oor Jesus? Is jou oog gefestig op Jesus? En oog gefestig op die Here is, ek kyk uit waar God beweeg, ek sien wat God doen, ek luister vir die Here en dit verander my lewe, dit sit my fokus op 'n ander plek. Besef dat die Here is die volëinder. Hy is die een wat krag gee, hy is die een wat my help, hy is die een wat met my is. Nou wil ek jou aanmoedig, nie dink aan die duiwel nie. Dink aan Jesus. Nou dink 'n oomblik daaraan. Voordat jy 'n verkeerde ding doen. Sê maar byvoorbeeld jy wil nou 'n kar steel. Want ek weet nie een van julle doen nie. Sê maar nou wil jy jou kar steel, maar jy eers dink aan Jesus. Nou kyk jy rond, wie sien jou nie? En kyk vir skelms. Kyk watter kar kan ek steel? Dis waar jy is. Maar jy is nie op die plek waar God jou wil hê dat ek dink aan Jesus. Jesus gee my geloof dat ek my eie kar kan hê. Jesus gee vir my geloof. Ek dink aan Jesus. As jy meer dink aan Jesus, gaan jy minder verkeerd doen, minder verkeerde dinge doen, want jou gedagtes is op die Here. Jou gedagtes is waar God jou wil hê. Ek dink aan die Here. Nou dink aan Jesus. Dink aan wat hy geleer het. Dink bietjie aan die wonderwerke. As jy nie aan 10, 20 kan dink nie, moet jy bietjie gaan Bybel lees. Dink aan dit wat Jesus gesê het. Dink aan die wonderwerke wat hy gedoen het. Dink aan wat hy gepraat het. Dink daaraan. Sit jou gedagtes daarop. Nou as jy Bybel lees, dan is jou gedagtes op Jesus. Is jou gedagtes nie op die duiwel nie. So mense is partykeer so bang die duiwel kry my onder. Luister, die duiwel kan jou nie onderkry as jou gedagtes op die Here is nie. As jy Jesus raak sien, so waarna kyk jy? Waarna kyk jy? Kyk jy na verkeerde goed of kyk jy vir die Here? En ek wil jou aanmoedig vir die Here te kyk. Kom ek bid saam met jou. Vader, dankie dat U U seun Jesus gegee het. Jesus, dankie dat U die kruis verduur het en die oorwinning vir ons gegee het. En ek bid dat elkeen van ons bewaar en dat ons sal doen wat U sê. Here, ek bid bewaar ons van die bose, bewaar ons van die bose. Dankie vir U liefde en U goedheid oor ons. In die naam van Jesus. Amen. Dankie, jy's 'n great blessing.